Nog 'n bakkie grappie. Daar op Margate se strand lê 'n mooi meisiekind op 'n handdoek met 'n sexy bikini aan. En nie baie ver van haar af nie lê 'n jong ou. En die ouetjie kyk so en hy sien maar sy het 'n tattoo hier voor op haar maag hier naby haar naaltjie. En die ouetjie stap so nader en hy kyk so. Hy sê, "Is daai nou 'n tattoo van oom Paul Kruger?" Die vrou kyk hom so aan en sê, "Ja." Die man kyk haar so verstom aan en hy sê, "Maar het oom Paul Kruger nie 'n baard gehad nie?" Die vrou sê, "Ja, hy het. As jy nou jou hand hier voor in my broekie druk, sal jy sy baard kan voel." Die man kyk haar so en hy sê, "Maar gaan jy my nie klap as ek dit doen nie?" Die vrou sê, "Nee man, ek sal jou nie klap nie." Die man stap so nader en hy druk sy hand so voor in haar broekie in en hy voel so en ewe skielik trek die vrou weg en sy gee hom een moerse klap. Die ou is so geskok, hy sê, "Maar my fok, jy het dan gesê jy sal my nie klap nie." Die vrou sê, "Ja, ek het gesê ek gaan jou nie klap nie, maar ek het ook nie gesê jy mag jou vinger in sy fokke mond druk nie."